Goeiemôre Graad 8. Welkom by jou volgende rekeningkunde les. Ek het ophou tel waar ons trek. Maar ons gaan vandag die oefening merk wat jy gehad het vir huiswerk. Ek vra asseblief dat jy nie die oefening die les nou saam met my kyk as jy nog nie die oefening gedoen het nie. Dis nie 'n baie lang les vandag nie, so jy kan sommer net die video pause en dan kan jy eers asseblief die oefening gaan doen voordat jy na hierdie les luister. Goed. Die opdrag was heel eenvoudig, dit het gesê, daai aan in elkeen van die onderstaande gevalle of die stelling waar of onwaar is. Jy trek 'n kruisie oor die korrekte antwoord en dan baie belangrik, indien jou antwoord onwaar is, moet jy die korrekte antwoord verskaf. Goed, so nommer 1 was, 'n joernaal is 'n boek van eerste inskrywing en dit was waar. Nommer 2, joernale is die derde stap in die rekenkundige siklus, so al wat jy moes gedoen het, is na jou siklus kyk, en dan sal jy gesien het, dat dit derde kom in jou rekenkundige siklus. Vraag 3, die KWJ word vanaf duplikaat kwitansies en kasregisterrolle ingeskryf. Dis natuurlik waar, onthou in jou KWJ was die enigste brondokumente wat ons gehad het, was kwitansies, afskrifte van kwitansies en dan jou kasregisterrol, so dit is waar. Vraag 4, checkteenblaaie word ook in die KWJ opgeskryf, dit is onwaar, checkteenblaaie kom in die KBJ, onthou ons het die brondokumente by KBJ, was elke keer TT1, TT2, TT3, so dit aangegaan, dit het gestaan vir check teenblad, so daar kom geen check teenblad inskrywing in die KOJ nie, net in die KBJ. Dan nummer 5, elke bedrag word in effek op 2 plekke in die KBJ aangeteken, dis natuurlik waar, want onthou hy moet eers in die bank geskryf word, en dan op een ander plek, so dit was of verbruikersgoedere of loone, salarisse, telefoon en as hy nie in een van die kolommetjies geval het nie, het hy by diverse gekom. So dis een keer in die bank en dan nog op een ander plek. So dis 2 plekke. Dan vraag 6. Oorspronklike kwitansies word in die KOJ opgeskryf. Dis nie waar nie. Oorspronklike kwitansie gaan aan die persoon van wie ons die geld ontvang het. So dit wat ons in die KOJ skryf is die duplikaat of die afskrif van daardie kwitansie. Goed, dan nommer 7, die bankkolom en die totaal van die ander kolom in die KBJ is altyd gelyk aan mekaar, dis natuurlik waar, onthou ek het vir jou gesê, dis 'n lekker manier om jouself te kontroleer. As jy klaar opgetel het, dan maak jy seker jou bank se totaal is gelyk aan al die ander totale by mekaar getel. Nommer 8. Daar is gewoonlik 'n kolom vir lopende inkomste in die KWJ, dis natuurlik die waarheid, dis waar ons al ons dienste gelewer se bedragies gaan skryf. Nommer 9. Kasregisterstrokies kan in die plek van kwitansies aan klante uitgereik word, dit is waar. Dit sou vir ewig gevat het as ons by die checkers elke keer moes wag vir iemand of vir die kassier om vir ons 'n kwitansie uit te skryf. So 'n kasregisterrol is net so goed daar. Dan nommer 10. Die bedrag in die KWJ se bankkolom is geld wat in die bankrekening gedeponeer is. Dit is die waarheid, so as dit 'n direkte inbetaling was, soos by die kapitaal gewoonlik, dan kom hy sommer direk in die bankkolom. Anders versamel ons al die geld deur die loop van die dag en gaan betaal een bedrag aan die einde van die dag en dit kom dan in die bankrekening. Nommer 11, onttrekkings beteken geld is per tjek vir die eienaar uit die bankrekening gehaal. Dit is waar, onttrekkings is altyd vir die eienaar se persoonlike gebruik. Nommer 12, tjek word in die KBJ in die tjeknommer volgorde ingevul, dit is natuurlik waar, jou tjekteenblad se nommers moet altyd op mekaar volg. Nommer 13, typiese ontleedkolomme in die KBJ is lopende inkomste, huurinkomste en telefoon. Dit is onwaar, want telefoon kom nie in die KBJ nie,
telefoon sal in die KBJU gevind word. Nommer 14. Typiese ontleedkolomme in die KBJU is toerusting, loone en verbruikersgoedere. Dit is waar, want daar is al drie goed wat ons moontlik met ons geld kan koop. So dit is waar. Nommer 15. 'n Begunstigde of nemer is die persoon aan wie 'n cheque uitgeskryf word. Dit is waar. Nommer 16. Elke maand het sy eie KOJ en KBJ. Dit is ook waar. Nommer 17. 'n Cheque wat vir meer as een rede uitgereik is, die totale bedrag sal in die bankkolom wees. Dit is baie waar. Onthou, ons sal 'n kontant cheque byvoorbeeld hê vir R5000. R3000 is vir loone, R2000 is vir telefoon, maar dit kom saam in die bankkolom. So die totaal van die cheque moet in die bankkolom wees. Nommer 8. Bankkoste word altyd in die KOJ ingeskryf. Dis onwaar, bankkoste is 'n betaling. Die enigste geld wat ons van die bank kan ontvang vir KOJ is 'n rente op lopende bank. So bankkoste is in die KBJ. Die trekker van 'n cheque is die onderneming se bank. Dit is onwaar. Bank is 'n begunstigde, die trekker is die besigheid se naam. Kom altyd by die trekker. En dan nommer 20, inskrywings in die KBJ laat die onderneming se geld in die bank toeneem. Dis ongelukkig waar. Ag, dit is onwaar. Inskrywings in die KBJ laat geld in die bank al hoe minder word. Onthou, KBJ staan vir betaling, so die geld gaan uit, so dit word al hoe minder. Goed. Dis dan al vir vandag graad 8. So huiswerk is asseblief oefening 28. Hy is volg net daar op hierdie oefening wat ons nou net gemerk het. Dis 'n lekker kort en kragtige oefeningkie. Ek en jy sal dit dan die volgende periode na sien. Dankie julle, totsiens.